As julle welkom vandag hier by die E-Tech span. Soos julle kan sien daar agter boer met die son. Julle almal wonder seker waar dit gaan. Hier is alles elektries. Ons gaan julle so 'n bietjie in die volgende paar weke deur ons werkswinkel vat, bietjie produkte bespreek, die tegnologie natuurlik bespreek. Ons gaan begin vandag met 'n Tian hier so langs aan my aan my regterkant. Hy gaan vir ons 'n bietjie vat op die batterytegnologie en julle verder bietjie daar verduidelik. So ek is Tian van die E-Tech span en ek gaan gou vandag vir julle so 'n bietjie meer vertel oor ons lithium batterye. So al ons batterye word binnehuis vervaardig en dit stel ons in staat om die kwaliteit en gehalte beheer tot die beste te hou. Ons het ons lithium skrientjies daarso. Jou lithium batterypak het baie voordele. Ons sit met 6 keer langer waarborg as jou standaard loodse batterye. Nie dat daar enigiets fout is met hulle nie, maar dit is nou maar meer vir die kleiner skaalse boere wat nie so ver wil ry nie. So dan gaan ons ook nou hier na ons laaiers toe. Ons het, ek dink, een van die hoogste gehalte waterdigte laaiers binne in die mark wat dan vol programmeerbaar is vir die manne wat wil vinnig laai of stadig laai. En die laaier kan nou ook 'n onboard laaier maak. So wat ons hom dan monteer binne in die voertuig self. So dan ry mense rond dan met jou groot laaier nie, maar jy het net 'n koord wat jy dan by die voertuig indruk. So op ons volgende episode gaan ons vir julle 'n bietjie wys hoe laai ons ons batterye en voertuie met sonkrag.